Daar is 'n spreekwoord wat altyd sê, goeie goed gebeur met die mense wat wag. Is dit nie so nie? Ken julle hom? Die mense wat wag, met hulle gebeur goeie dinge. Ouens wat altyd vinnig is en rondhardloop, stamp baie keer hulle voete, hulle stamp hulle tone, en so, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Is ek waar as ek so sê? Julle weet, dit staan in die Bybel. En hierdie geskiedenis wat hier in die konteks waarin dit geskryf is, ja, die Israel was op 'n swak plek in hulle lewe. Hulle het moedeloos begin word, hulle het gevoel soos losers, hulle het gevoel God het hulle vergeet, hulle het voel dat hulle die Here dink nie meer aan hulle nie, en Israel was op 'n baie slegte plek. En in die midst van die tyd kom daar 'n profeet Jesaja, en hy sê toe vir hulle, hoor die woord van die Here. Ek gaan so 'n bietjie lees. Daarop sê jy dan, waarom sê jy dan Jakob, en spreek jy, o Israel, my weg is vir die Here verborge. Hulle sê, die Here sien ons nie eens. Die Here weet nie eens meer van ons. En my reg gaan by my God verby. Weet jy dit nie, of het jy dit nie gehoor nie? 'n ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg nie, of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee vir die vermoeides krag, en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen krag het nie. Die jonges word moeg en word mat, en die jong manne struikel self. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels van arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Wat 'n belofte is dit vir ons vandag. Voel ons nie maar baie keer ook soos Israel gevoel het in ons lewende situasies? Ek meen, vat Fanie met sy kar wat aanhoudend breek, Derek wat sy kar wat stikkend, dis my bakkie wat net nie regkom nie. Nee, voel jy nie ook maar soos Israel nie, sê Here, U sien nie my weg nie. Ja, ek is nie meer voor U aangesig nie. Wat gaan aan, Here? Sien U my nie meer raak nie? U hoor my krete, U hoor my nie meer as ek huil nie, U hoor my nie meer nie. Sien U my nie meer raak nie. Here, waar is U in hierdie omstandighede? Dan sê die Here vir ons, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Nou mense, ek sal die versie weer lees, julle het hom net mooi gehoor, né? Dan sê die Here, wie op my wag, sit en wag. Dis nie 'n sit op 'n lazy boy nie. Dis nie 'n copy and paste storie nie. Baie vandagse Christene is hulle copy 'n prentjie hier van 'n ander en paste hom hierso, en dit is die wag wat hulle wag, wat dink hulle is reg. Jy kan nie 'n copy and paste Christen wees vandag nie. Die Here sê jy moet op my wag vir jou nuwe krag. Wanneer laas het ons bietjie gewag? Maar jy wag met vertroue, op hoop, met 'n verwagting, in geloof wag jy op die Here. Here, nie 'n passiewe wag nie, maar 'n aktiewe wag. Jy wag in gebed, op jou knieë. Wanneer laas het ons gebid? Smith Wigglesworth se kniekoppe was dit nie meer gehad nie, van bid. Daai Smith ou wat die Engeland omgedraai het, voor sy bed was daar 2 holtes in 'n plankvloer, waar sy knie ingebore het, waar hy gewag het op die Here. En hy het Engeland omgedraai van die klomp dronkste mense, na 'n empire wat die wêreld regeer het, wat gesê het, nooit sakkie son oor Engeland. So het daai man gebid en het die krag gekry
om die hele Engeland om te draai. Nee, dis waar hy gewag het, op sy knieë. Smith Wigglesworth het Bybel gelees, 15 minute Bybel gelees, 15 minute gepraat oor wat hy gelees het, en 15 minute gebid. Dit was sy dag gewees. Hy het nêrens 'n koerant gelees nie, hy het nêrens met ouens gesit en snaakse praatjies praat nie. Sy wag op die Here was in die woord van die Here. Hy het in 'n rykshuis ingestap en sê, wie nie hoort nie, staan op, dan die mense opgestaan. Voete het gegroei, bene het gegroei, oë het in kaste ingegroei, as Smith Wigglesworth in die omtrek kom. Dis van 'n man wat gewag het op die Here. Nee? In Jesaja 44 vers 11, 10 en 11, dis wat ons nou gelees het. Nou, op wie wag ons? Op wie wag ons? Voor my is geen God geformuleer nie, en na my sal daar geen een wees nie. Ek is die Here, en daar is geen ander heiland buite my nie. Dis hierdie man wat ons van hoor. Het jy gehoor? Het jy besef met wie ons te doen het? Wees stil voor die Here en wag op hom. Dit is 'n moeilike ding om te wag. Partykeer wil ons eie planne maak, né? Ons was in die kerk gewees in Verlies, ons het 'n nuwe pastoor gekry, en pastoor Frans het oud geword, hy het uitgetree, ek het basies al sy werk oorgevat, maar toe kom daar 'n nuwe pastoor, en hy kan nie wag nie, hy dryf pastoor Frans uit, hy met jaloesie het hy ons verwyder en verwilder uit die kerk uit, en hy het gedink, dit is wag, dit was nie wag nie, hy gemeente is toe vandag, omdat hulle nie op die Here gewag het. Die Here sê jou lig op sy tyd. Ek vertel altyd die verhaal, toe ons het, was so 'n paar ouens, wat 'n SA jagtersklub begin het op Frankfurt, ons was 8 gewees, en ons het hard gewerk, Chris het moes Pretoria toe ry, en gewerk, ons moes 'n kontrak kry om die skietbaan te huur, dit was baie geld gewees, ons moes bulldozers kry om die skietwal te stoot, 2 walle gestoot, en dit is alles uit ons sakke uit, en wat maar mense ons gehelp het, 'n stoor dak opgesit, en alles waar ons onder kan braai en kei en vergaderings hê, soos wat ons die skietklub nou begin het, 8 van ons oukies. Toe die skietklub begin groter word, en daar moet 'n bestuur gekies word, toe word nie een van ons gekies nie, die een van ons, wat al die tyd en moeite, en Basie, en Chris, wat baie geld ingesit het in dit, nie een van ons word gekies op die raad van die skietklub. Hulle het almal gegaan, hulle kon nie wag nie, hulle het gegaan na Heilbron toe, na Heidelbergse skietklubs toe, hulle daar gaan aansluit en daar verder gegaan, hulle die klub net so gelos. Maar ek het aangehou hier by Frankfurt, jare, ek het my loyaliteit teenoor die ouens wat boor my gestem is, gepledge, ek het hulle gedien, ek het hulle nie gedien nie, maar ek het hulle bygestaan, ek het gehelp, as daar bome nat gemaak word, het ek gegaan, as daar strepe getrek moet word, het ek gegaan, en ek het gewag op die regte tyd, toe sê die ene vir my, hoor so, ek dink is tyd dat jy moet terugkom in die bestuur. Hoor, dis nie 'n maklike indryf en uitdryf situasie in ons lewe nie. Dis nie by McDonald's waar jy inry, en gou hier by die ding 'n knoppie druk, en jy bestel vir jou hamburger, jy bestel vir jou 'n wonderwerk, jy bestel vir jou oorwinning oor 'n saak, en jy kry hom by die ander venster nie. Dis nie dit nie. Jy ry nie hier by drive-thru by McDonald's en bestel 'n Macback burgertjie, en by die volgende venster kry hom nie. Nee, ek praat hierso van wag op die Here. Bybel lees, bid, die Here se aangesig soek, om vertel van sy beloftes in die Bybel wat hy vir ons gee, om herinner, hy sê in die Bybel, die een wat my herinner aan my beloftes, moet nie sluimer of slaap nie, hy moet aanhou, hy moet wakker wees, om die Here te herinner aan sy beloftes. Dis wag op die Here. Die Here het ons beloof, hy het gesê, hy gaan altyd met ons wees. Ons het vanmôre gehoor, buiten dit is daar geen ander God nie. Nie daai wat daar geplak is, nie niks nie. Daar is maar net een God. Hoe wag ons op hom? Dawid, hy staan voor hierdie groot, magtige vyand wat teen hom optrek, en hulle bid en vra,
vir die Here gaan nie met ons wees, wat moet ons doen, en so en die Here sê vir hom, gaan wag onder die moerbeibosse, totdat jy die geritsel in blare hoor. Wanneer laas het jy gebid oor 'n saak, totdat jy die geritsel in blare hoor? Totdat die Here met jou begin praat, soos wat hy met jou praat, jy het sy woord uit. Wanneer laas het ons bietjie moeite gedoen, om bidure by te woon, om te saam met ander gelowiges te stry in hierdie gebedsaak van jou? Die Here los probleme op soos mis voor die son. Maar dit kos 'n bietjie wag. Nie laat daai saak van jou boor jou sal heers nie, nooit nie. Daar is 'n God wat by jou is heeltyd. Maar daai saak moet jou nie onderkry nie. Jy moet wag op die Here vir die regte tyd, vir die regte woorde wat gaan kom. In sy woord sê jy lees, maar die hart van die Here leer ken, en jy sal weet, daar is 'n Here in die hemel wat sal weet wat hy doen. En met vertroue dat jy weet dat hy is wie hy sê hy is. Jy bid, jy weet presies wie hy sê hy is. Maar daai bid moet nou eers in jou hartjie 'n saadjie skiet, en dit moet opkom en dit moet 'n magtige boom word, soos 'n mosterdsaad, klein saadjie wat 'n groot boom kan word. Dit is wag op die Here. In Psalm 37 vers 7 sê, wees stil voor die Here en wag op hom. Wees stil en wag op die Here. Baie mense spring op, wil gou iets reg vloek of iets reg skel. That's not the way to do it. The way to do it is te wag op die Here. Wees stil en wag op die Here vir sy leiding en sy krag om te kom. Sy krag is daar vir ieder en vir elk van ons, maar ons wil nie wag nie. Ons wil nie op die Here vertrou nie. Ons wil nie absoluut voor die Here gaan smeek en bid nie. Hy sê vir ons bid en smeek, en dan loof jy die Here met dankbaarheid op wat hy gaan doen vir jou. Dis wag op die Here, want jy weet mos wie hy. Jy weet presies wie hy. Kind van die Here. Jy hoef nie te twyfel nie. Dat hy deur gaan kom vir jou, gaan hy deurkom. Maar daar is 'n tydjie wat voor dit moet gebeur. Daar's 'n wagperiode. En in daai wagperiode moet jy bietjie jou Bybel opskerp, jy moet bietjie sy beloftes kry, jy moet jou knieë bietjie inwerk, dat jy later sulke lyk, soos 'n groot eelte op jou knieë, dan sal jy sien wat die Here vir jou kan doen. Maar ons wil nie meer wag nie. Elisa is 'n profeet, hy's geroep as hy wat geboer, en Elia roep hom en sê, kom volg my, en so gaan hy aan. En Elia kom by die Jordaanrivier, hy sla die rivier met sy mantel, die rivier stoot weg en loop droogvoet deur. En daar was ander profete ook gewees, hulle sê van Elisa, jy is mos nou 'n profeet, weet jy nie, jou meester gaan vandag op hemel toe nie? Hoekom volg jy hom nog? Hoekom loop jy nog saam met jou, jy weet hy gaan nou weg wees? Elisa sê, nee, ek wag op die Here. En hy kom by Elisa, waar Elisa opgaan, hy sê, wat soek jy van my? Vra van my. Hy sê, ek soek 'n dubbele porsie wat jy gekry het. En wat sê Elisa vir hom? Kyk en wag. As jy my mantel sien val, sal dit so wees. Hy kom weggeloop het. Hier kom 'n warrelwoel van wind en vuur en perde en chariots of fires, en daar gat hy op. En hy kon gestap het. Hoe lang dit gevat het, weet niemand nie. Elisa kon gesê, ja, ek moes na 'n ander profete geluister het. Die ander profete het vir hom gesê, hoekom wag jy? Hoekom geloop jy nie? Los hom. Hy gaan weg vandag. Sort jou eie stories uit. Maak jou eie plannetjies. Jy's 'n magtige man. Jy het goed geleer by hom, maar dis nou jou tyd. Jy's nou die kop. Jy's nou nie meer sterk nie. Jy gaan nou die profeet oorvat. Waar die kant en hierdie klomp stemmetjies wat in jou kop altyd maal. Maar hy het gesê, nee, ek wag vir hy mantel om te val. Toe hy mantel val, kom Elisa by die rivier, Jordaan. En hy slaan hy mantel, hy sê, waar is die Here van God van Elia? En daai rivier trek weg, 2 keer so ver as wat met Elia gewees het. Omdat hy gewag het. As hy nie gewag het nie, het hy deur modder geloop of deur bruggie moes gaan soek het.
Maar omdat hy gewag het, trek die rivier vir hom 2 keer verder weg. Dit is die Here wat ons dien. Moses kom uit Egipte uit. Hy is hier so in 'n dorre land in 'n woestyn. Hy ontmoet 'n vrou en hy's 'n skaapwagter. En in daai tyd wat hy 'n skaapwagter is, sien hy hoe brand die vuur op die berg. Sê sy vrou hom, dis die Here daai. En hy staan en hy wag en hy bid en hy kyk die berg en hy wonder oor die berg en hy word al hoe nederig. Jy weet, hy was 'n Egiptiese prins gewees. En hy word al hoe nederig en hy wag op die Here. Tot daai dag toe die bos begin brand het en die Here sê vir hom, kom bietjie nader. Ek het vir jou taakie om te doen. Hy het gewag op die Here. Moses, deur hom is die hele Torah geskryf. Die Ou Testament, die eerste 5 boeke. Nee. Maar hy moes wag, hy moes in die woestyn 'n skaapwagter wees. Hy moes wag op die Here, tot die Here hom geroep het, om hierdie magtige man te word, om hy paar miljoen Jode die woestyn te kry. Was nie 'n maklike taak nie. Hy moes die Here aanroep, hy moes die Here by die Here gewees het, hy moes die Here ontmoet het, soos wat hy hom nog nooit van tevore ontmoet het nie. Die ander mense wat al die miljoene Jode wat groot geword het met die woorde van die Here en so aan. Hulle het moeg geword, hulle wil terugdraai Egipte toe. Maar hierdie man wat gewag het op die berg, 40 dae het hy op die berg gebly. Die ander mense het gedink hy's dood. Hy het God gesien. Die Bybel sê, die wolk het afgekom, en die Here het met hom gepraat, soos met 'n vriend. Wow. Dit is hoe Moses 'n magtige man geword het, omdat hy gewag het op die Here. Kathryn Kuhlman, in die een stukkie wat sy sê, praat sy van, sy sê vir die mense in 'n auditorium met duisende mense, sê sy vir hulle, julle sien vanaand en gister die genesings, julle sien die wonderwerke, julle sien die glits en die glamour van die bediening, maar julle weet nie, jong mense, wat het vooraf gegaan het. Wat het voor die tyd gebeur het. Toe sy in hoenderhokke moes slaap. Toe sy met 'n witrok so op die verhoog gekom het, en die mense gedink het, die krag van Kathryn Kuhlman is in hy witrok, en almal het gaan witrokke koop. Toe hulle vra, wat sy spesiale rok is die, toe sê sy, ek het net 1 rok. Ek moes hom elke keer was, om die volgende keer aan te trek. Dit was 'n wagperiode. Sy op die Here gewag het, in hoenderhokke geslaap, hulle het daar met geboener op 'n bus uit die dorp uitgejaag. Totdat die Here, haar wagperiode verby was, en die Here vir haar gesê het, Kathryn Kuhlman, nou is dit jou tyd. Dawid is as koning gesalf as 'n jong seentjie, maar was hy koning? Samuel het hom gesalf. En gesê, hier is die volgende, hier is die koning van Israel. Die Here het Saul verwerp, jy is die koning. Wat het Dawid gedoen? Was hy koning? Nee, hy was nie koning nie. Hy moes die harp speel in die veld, hy moes die psalm skryf, hy moes die leeu aan sy snorbare gaan trek het, hy moes die lam by die beer se bek gaan uithaal het. Dit was sy wagperiode, hy het gewag vir sy koningskap. En toe hy in sy plek begin kom, sing die vroumense, Saul het duisende doodgemaak, maar Dawid sy 10.000. Toe draai Dawid sy lewe om. Hy het nie dadelik gesê vir Saul, luister, ek is gesalf as koning, jy moet afstaan. Jy het gewag op die Here. Hy het gewag. En ons as mens wil partykeer nie daai wagperiode deurgaan nie. Dis nie vir ons lekker om te wag nie. Ons sien hoe gaan ander mense op in die, sê maar in die firma of waarever in die lewe. En ander mense gaan al hoe hoër en hoër, ry al hoe smarter en goeders, hulle word al hoe ryker, maar ek bly agter. Wag, dis jou wagtydperk. Dit gaan weer regkom. In jou wagtydperk, soek die aangesig van die Here en herinner hom aan sy beloftes wat hy jou gegee het. Daar's baie beloftes wat die Here vir jou gegee het. Partykeer as ek so 'n bietjie laag voel, dan vat ek net hier 'n ou Bybel van my, dan gaan ek deur waar ek geonderstreep het. En ek sien wat die Here vir my gesê het. Dan weet ek,
ek dien nie 'n spook of wat nie, ek dien 'n lewende God. En hy is die enigste van sy soort, daar is nie 'n ander een nie. Ester, bid en vas, vir 3 dae. Vir 3 dae sit Ester in sak en as. Mordegai laat buite, vir 3 dae bid en wag die hele volk Israel op Ester, op die Here. Op die 3de dag gaan Ester voor die koning. En die Here gee hom guns. Gee haar guns. Nineve gaan vernietig word. Daai ou preke vir hulle die dag, die dae wat hy vir hulle gepreek het. En die koning sê, luister, van nou af, gaan niemand eet in die dorp nie, selfs nie as die diere mag eet nie. Ons verootmoedig onsself voor die Here. En hulle wag op die Here. En die Here stel sy vernietigingsplan op Nineve af. Hulle het gaan wag, hulle het gaan ootmoedig wees, hulle het gaan verneder, hulle het hulle self gaan versterk, deur om nie te eet nie om verkeerde goed te doen nie, en die Here het deurgekom vir hulle. 'n hele stad wat vernietig was, sou vernietig geword het. Eli, eet en word sterk. Eli wag. Hy sê eet, die engel kom by Eli, ons het nou die dag gehoor, eet en word sterk. Jy kan nie so aangaan nie. Eet en word sterk. Eet hierdie woord van die Here. Van brood alleen kan jy nie leef nie, sê die Jesus. Van hier elke woord wat uit die mond van God uitkom, dis waarvan ons eet, om sterk te word. As jy hierdie woorde eet van die Here, kan die duiwel maar kom met sy puddings en als. En al sy goedjies wat hy voor jou neus kom swaai, vir my natuurlik 'n barwan, maar ek sal weet, ek het hierdie woord geëet. Ek het hierdie woord gelees, ek gaan nie val vir sy barwan wat hy voor my neus kom hou nie. Is dit nie so nie? Vas en bid. God gee krag vir die wat op hom wag. Hy is die bron van alles. Ons kan doen wat ons wil. Ons kan energy drinks drink wat ons wil. Ons kan dokter toe gaan vir spuite, whatever. Maar die Here is die bron van ons krag en die bron van alles. God gee nuwe krag. Soos manna in die woestyn wat die Jode gekry het. Elke dag het hulle vars manna gekry. Elke dag, as ons op die Here wag, sal ons nuwe krag kry. En hy sal met ons wees, hy sal ons deurdra deur hierdie ding. En dan sê hy, julle sal opvaar met vleuels, soos die van arende. 'n Arend is 'n voël wat as absoluut as oorwinnaar bekend staan. Hele paar jaar terug was ek hier op in Afrika gewees, tot in Uganda, en ons is hier so in Kenia teen die Victoria meer, en is 'n groot meer, hy het high tide en low tide, en op hy meer is daar klomp eentjies. Nou wag ons, die volgende land het 'n verkiesing, ons kan nie ingaan nie, nou is langs hierdie meer, en dit is baie mooi, dit is by 'n yachtklub, wat jare terug gebou is, wat ons by is. En op hierdie meer, daar jy kan vang hulle vis, is die klomp eentjies, nou sit ons nou maar so in, en die ander ons kuier, en ek wat nou nie kuier nie, sit nou maar en kyk vir die eentjies, nou sien jy die eentjies, dan is hulle kop onderste bo, dan is hulle koppe weer bo, jy weet, dan gaan dit goed met hulle, en dan is hulle, ek blink aan bo nie, dan is hulle onderste bo, dan is hulle so, en dan chat hulle, dan gesels hulle met mekaar, en hier kom skinderbekke, wat, en dan is hulle onderste bo, dan gaan dit nou nie weer goed met hierdie voeltjie nie, dan sê hy op, en dan vertel hy weer wat het hy aangevang, wat ander mense sê. Maar iewers skielik, hoor jy net, hy skree uit die lug uit. Jy sien die arend draai turbo. Daai eentjies tjoepstil. Hulle swem in amper in 'n reguit rytjie weg. Want die arend het gepraat van bo af. Né? Dis ons, die Here sê, gee jou laat op vlerke van arende sweef. Bo al jou probleme. Dis wat ek vir julle bedoel het, dis wat ek vir julle in pag het, sê die Here. Daar's net een voël wat 'n arend aanval, dis maar 'n kraai. Het julle al kraaie gehoor? Dis net hy wat die arend aanval.
Maar omdat die arend gewag het, julle weet die arend gaan, dan trek hy sy vlerke uit, sy bek af, en hy sit in die berge, en hy wag dat sy nuwe vlerke groei, sy nuwe vere groei. Hy is 'n sterk voël, hy het sy nuwe snavels groei, al sy toenails als groei weer uit. En hy het gewag daar die berge, daar een kant alleenig. En net soos ons, as daai goeters jou tackle, van agteraf, jy weet, baie mense sê jy sleg van agter as jy omkyk, en dan praat hulle oor die beeste, en die weer, en goeters, en as jy weer voor jou kyk, dan gaan hulle maar weer agter jou rug aan. Is dit nie so nie, praat ek waar? En hier kraai sit op sy nek, en dan byt hy hom hier van agteraf. Wat maak die arend? Hy vlieg net hoor. Hy gaan net hoor. Die Here wil ons op hoogtes vat, waar skinnery en sleg praat, niks aan ons kan doen nie. As jy op die Here wag, dan vat jy jou in hoogtes in, niks kan jou aanraak daar nie. Prys die Here. Hy vat jou op hoogtes, wat die ander ouens nie kan bybly nie. Dis op daai plekke, wat jy oorwinning kry, oor al jou probleme, al dit wat jou hartseer maak, al die dinge wat sleg is, kry jy oorwinning, op die vlerke van 'n arend. Dis daar, waar 'n arend en 'n kraai skei. Dis daar, waar hulle nie meer by mekaar is nie. En die arend gaan op. Geloof kom deur gehoor, en gehoor deur elke woord wat God praat. Dit is waar die arend se vleuels jou heen vat. Dit is as die Here jou berei vir groot geestelike oorwinnings. As jy nie gewag het op die Here nie, moenie dink jy kan die duiwel aanvat. As jy nie gewag het op die Here nie, moenie eers gaan lol met hom nie. Jy is nie in sy liga nie. Maar omdat jy gewag het op hom, omdat jy jou geestelike hoër vlakke wat hy jou wil hê, hy wil jou dalk pastore maak, hy wil jou hoog opvat in die geestelike wêreld, waar jy openbaringe kan kry uit die woord uit. Nie uit jou dak uit nie, uit die woord uit. Wat hy met jou praat. Hy wil jou daar vat. Hy wil vir jou geestelike voedsel gee, wat die Bybel sê, wat ons nie eens van weet nie. Hulle hardloop, sonder om moeg te word. Verwys 'n spesiale opdrag, wat toegeken is in geloof. Die Here gee vir ons werk om te doen, en hy rus jou toe, in jou wagtydperk. Dan vat jy op vleuels na hoë plekke toe. Dis nie altyd vir ons ook maklik op baie hoë plekke nie, maar dis waar ons gaan draai. En hy gee vir jou hierdie uitdagings, hierdie take, wat die Here vir jou gee, wat hy sê, jy sal hardloop, en jy sal nie moeg word, want ek was met jou, ek het jou voete voorberei. En daar kan ons sê, God gee jy spoed, en die uithou vermoë, want dit kom van hom af, hy skep dit. Nou kan ek sê, toe hierdie gemeente begin is, het ons in Frankfurt, 3 huisgesinne in Frankfurt kerk gehou vir meer as 2 jaar, was ons in 'n wagperiode. Ons het nie by die kerke gaan kuier, ons het by daai kerke gaan kuier. Nêrenster het ons regtig ingepas nie. Nêrenster was ons geestelik daar gewees, die Here het met ons gepraat, het met ons het maar saam kerk gehou, het ons onder hier boom gesit, Sondag, elke tweede Sondag was ons hier op die plaas, hier binne Tannie Katrein vir ons, in die koudste nagte wat daar is in die winter gitaar gespeel, en ons het die Here geloof en prys, in hierdie buitekamer, in die koudste, ons het amper wit gekapokkie buite. Ons het gewag op die Here, ons het nie in een plek teen iemand gegaan nie. Onder daai boom daar buite het ons getuig teenoor mekaar hoe goed die Here vir ons was hierdie week. Hoe ons die Here met ons, wat hy vir ons geopenbaar het uit sy woord uit, wat hy met ons gesels het, al die goeie goed wat die Here vir ons gegee het. Dis daar gesit en mekaar bemoedig en opgebou het. Is ek reg? Ja.
na COVID begin het, toe die Here gesê bou, en waar sal die geld vandaan kom? En eendag loop ek daar tussen die bome, en ek sien maar hier's hout, ek kan hom saag en verkoop. Ek begin hout saag en begin verkoop. Hierdie stene was die ou huise stene, hierdie eisters wat daar maar onder was, wat opgerig het en begin bou het en gesaag het en gebou het. Hierdie sink het ons gaan haal in vereniging by Staalbeer in COVID tyd, deur al die padblokkades wat daar was, wat jou vra vir jou permit, jy weet, jy mag nie eens, toe ek vir die ouens vra, polisie vra, ek wil van Frankfurt af dan net by my plaas bykom, my ou wat hier werk, moet ek kos bring, ek moet dan vir hom voorsiening bring hierso. Hulle het my gesê, as hulle my invaliedskontrakt kry, sluit hulle my toe. Daar is verbod op geen ry nie. In die radiokansel hoor ek van 'n kleerlingvrou in die Kaap wat gesê het, elke slag, dan maak sy kos, en elke slag kom vat hulle 'n pot en 'n panne, want sy mag dit nie doen in COVID nie. En elke dag gee die besighede vir haar groter potte en groter panne, groter stowe. En ek kom agter, Psalm 91 is nie net 'n ding wat jy lees nie. Dit is 'n psalm wat jy lewe. Dit is 'n lewenstyl, 'n lewensdoen wat jy weet, want ek het 'n stukkie van dit op die groep ook gesit, van Psalm 91. En dit is nie wat jy lees en wat jy praat nie, dit is hoe jy moet lewe. En ons het begin bou en ons het die plekkie gereg gekry. En as ons moet sê hoeveel wonderwerke hier gebeur het, kan ons moet dit eintlik maar begin doen om so 'n boek op te stel. Om dit kan onthou as ons dit eendag vergeet. Maar magtige dinge het hier plaasgevind in hierdie gebouetjie. En ons het nie moeg geword nie. En ons het hierdie wedloop gehardloop. Hebreërs 12 vers 1. Laat ons hierdie met volharding, hierdie wedloop hardloop. Met volharding moet ons om hardloop. Ons moet nie moeg word nie. As jy gewag het, dan is dit daarna, is dit 'n bietjie hardloop, né? Dan moet jy dit wat jy gekry het, omsit in energie. Jy moet begin beweeg. As jy daar by die hoogtes was, né? Dan moet jy begin beweeg. Wandel sonder om mat te word. Dis die laaste een. Dit is elke dag se geloofslewe. Elke dag in ons lewens het ons dingetjies en daadjies. En hy sê, sonder, jy sal wandel. Nee, dis nou nie meer hardloop nie. Dis nou wandel, sonder om mat te word. En in jou daaglikse behoeftes, in jou daaglikse dinge, sal die Here jou behoeftes voorsien. Die Bybel so mooi uitdruklik, moenie vertrou op die hand van vlees nie, vertrou op die Here. Die Here sal vir jou voorsien, in al jou dae. Moenie gaan soek vir 'n brood nie, die brood sal by jou voordeur afgelaai word, as jy gewag het op die Here. Die Here is absoluut trou op sy woord. Ja. Dis elke dag se geloofslewe, het die Here jou in gedagte. God droom ook oor klein dingetjies vir jou, vir elke dag. Elke dag se lewe is dit so. Die Bybel sê in Galasiërs 5 vers 16, elke dag het ons stryd teen die bose, né? Dan sê in Galasiërs 5 vers 16, wandel deur die Gees, en jy sal nie dat jy die vlees moet oorwin, né? Sodat jy die dinge van die vlees nie sal aanvat. Wandel deur die Gees, hierdie wag op die Here, en hierdie wandel elke dag met hom. Wandel jy met die Here. Die geheim van geestelike vermoëns is om te wag op die Here. Daar's daar waar jy moet wag op die Here. Wag op die Here, dit is in sy krag en sy vermoë en in sy tyd wat die dinge met jou sal gebeur. Moenie jou eie planne maak nie. Ons is baie geneig, as die dinge so op die ou ende lyk of dit nie wil werk nie, dan kom ons gou cashload, né? Of ons doen dit, of ons doen dit. Wag op die Here. Hy sal jou krag gee. Hy sal jou berei. Hy sal jou geestelike vermoëns gee. Berei, met ander woorde, berei jou grondgebied voor vir goeie saad.
Berei dit voor. Dis waarom daar profete is wat verkeerd profeteer. Dis hoekom ander ons omstamp om krag te bewys. Dit is daar, dis waar, maar dit is mense wat absoluut gewag het op die Here. Né? Dit is daar, maar jy moet wag op die Here. Jy hoef nie, nou die dag sien ek waar 'n pastoor so uit die dak uit met die stage so kom met ligte en flitse en whatever, kom hy so uit die dak uit en hy stop daar op die grond. En almal is in ekstase oor dit. Maar dis nie die krag van die Here nie. Daar's 'n ander vrou op TikTok wat baie praat, en toe praat sy nou die dag oor rook en sy praat oor drink. En ek lees net die comments wat hulle sê, pastoor, waar is jou kerk? Ek wil soontoe kom, want by my kerk mag ons nie drink nie. Né? Sê ek, ja, verlei die mense, hoe hulle weg van die waarheid af. Dis wat hulle wil hê. Maar dit moet ook vervul word. Want die Bybel sê, die laaste dae sal dit so wees. Die mense gaan soek na predikers wat hoor wat hulle wil sê. Hulle ore streel. Ek is so 'n prentjie, ek het hom gesoek, ek weet nie of ek het hom nog nie gekry nie, van katte wat in 'n prayer room ingaan, in 'n gebedskamer ingaan, en dan kom hulle uit as leeu's. Daar, hulle het gaan wag op die Here. Mense, daar is net een plek om te wag op die Here, en dis in 'n stilte tyd. Wanneer jy partykeer dink niemand of iets hoor jou nie, dis daai tyd wat jy moet voor die Here buig, dis dalk jou stilte tyd. Bid, lees Bybel, kom in die gees, dat die Here vir jou goeders wys maak uit hierdie woord uit. Moenie enige ou glo nie, glo die woord van die Here. In Handelinge is daar 'n gemeente Berea, wat die Bybel skryf, hulle was meer geregtig as die ander, omdat hulle die skrifte gaan ondersoek het. Né? Amen. Wag op die Here. Hoe lyk my en jou grondgebied vanmôre? Het jy gewag op die Here vanmôre voor jy gekom het? Het jy by die huis jou gees, jou grondgebied reg gekry voor jy kom? Dis nie my werk om jou grondgebied, om die bossies en die klippe uit jou land uit te haal nie. Was jy in 'n stilte tyd? Het jy gewag op die Here om hy goeders uit te haal en uit te trek wat dalk pla, om hier te kan kom vanmôre met vrugbare grond, dat die woord op ons vrugbare grond val vanmôre. Onthou een ding, die Here wil jou vat op vlerke soos arende. Hy wil jou laat hardloop en nie moeg word nie. Hy wil jou laat wandel en nie mat word nie. Dit is sy hartsbegeerte vir ons. Maar ons moet wag. Ons sal al hierdie goggetjies wat in ons binneste rondkruip, moet ons uitkry. Dis nie altyd lekker nie, om gesnoei te word nie. Maar dit is nodig, somtyds. Laat ons soek, en laat ons wag op die Here. Hy is lief vir ons, en hy wil ons vat daar na hoogtes toe. En as die Here 'n roeping op jou lewe het, is dit tyd, dat jy bietjie gaan wag op die Here. Wag op die Here is nie net altyd binne in jou binnekamer nie, dis in bidure, dit is in die kerk se gebou, om hiernatoe te kom, is 'n wag op die Here. Meer vanmôre met die getuienis en als, as jy nie aangeraak geword het deur die teenwoordigheid van die Here hierson nie, is jou geestelike lewe al seker dood. Maar, dit moet jy bykrom, jy moet bybly by jou programme wat die Here vir ons, deur hierdie gemeentetjie vir ons stel, om by te woon. Ons kan nie sonder dit nie, want dit is waar ons wag. As jy 'n vuurtjie het daar buite, as hulle nou gaan vuurtjie maak, jy sien as die klomp stokkies by mekaar is, brand hulle mooi. Maar as jy een uithaal en jy sit om een kant, vrek hy. Hy moet maar ingeskakel wees in 'n klompie vuur wat aan die brand is. En by heiliges, nie skynheiliges nie. Amen. Wie voel vanmôre of hy hulle dalk wil spesiale gebed hê,
Of is julle almal reg? Wie wil spesiale gebed hê vanmôre? Op sy wagtydperk. Kom. Bonita.